Nou Annetjie, jy is jou eie baas en jy leef jou droom. Vertel ons bietjie van jou werk. Okay, ek is 'n haarkapper. Werk nou al vir 19 jaar met kinders spesifiek. Ek doen almal se hare, maar die kinders is maar my punt. Jy en jou man is nou 28 jaar getroud, nê? Nee. So hoe voel hy oor hierdie nuwe pad wat jy nou stap? Hy sê hy gaan DNA toetse doen om te kyk of ek regtig sy vrou is as ek terugkom. So hy is baie opgewonde ook, want hy weet hoe ek voel oor my lyf. Hy weet en hoe ek voel oor, weet, die voorkoms en die feit dat jy ander vrouens moet laat mooi lyk, maar jy voel nie goed oor jouself nie. So hy weet wat my pad is. So hy is saam met my excited vir hierdie nuwe change, hierdie nuwe alles. So hoekom wil jy gewig verloor? Om 'n beter self te wees, om beter oor myself te voel vir ander mense. Nie, ek wil beter vir myself voel vir my, maar ek wil, as ek beter voel, kan ek ander vrouens beter help. Kom ons gesels 'n bietjie oor jou emosies. Maar op hierdie stadium het ek op 'n punt gekom in my lewe wat ek voel my bekertjie is nou leeg. So ek het nie meer om vir vrouens te gee nie. En die werk waarin ek is, ek het van die begin af my salon begin met die idee van ek gaan die Here vra, hy moet mense stuur, hy moet vrouens stuur wat iets nodig het van hom af wat ek kan help. En wat is die een ding wat jy oor 3 maande wil bereik het? Wat is daai een ding wat jy voel dis die heel belangrikste? My eintlike doel is, ek doen dit vir myself. Ek doen hierdie hele ding vir myself en ook sodat my man en my kinders kan trots wees op my, maar ek wil ook ander vrouens inspireer daardeur.